Baar welkom aan elke van jullie wat een geschokken het. En natuurlijk baar welkom aan Dreyer wat mij joint vandaag is gewoon in de studio. Baar, dankie. Altijd lekker om jou iets wat te doen. Ik zeg het voor elke persoon, maar ik besef ze weet goed wat repeterend raak. Moet je mensen zeggen. Dat raak afgewaterd. Dat raak afgewaterd, dus ik zal volgende keer een nieuwe setting krijgen. Ek moet dit, jy moet het eindig ook met een nieuwe setting. Ek moet dat, ja, maar nee. Nee, ek weet hoe ek verloor daar. Ek volg my rolmodel. As jy wil weet hoe hy dit eindig, moet nie skip naar die einde toe, nie kyk net naar die einde toe. Anyway. En al die vorige is, net om zeker te mogen gespraat worden. Ja. Asseblief. Nou maar kyk, soos hierdie goed wat so satlie kan inkom. En ek weet soos hoe ons praat, dis nie noodwendig iets wat noodwendig a consciousness, wat is die Afrikaanse woord vir dit? Bewustelike poging is. Wat amper bewustelijk deel raak van wat ons doen en ons is. En ons begin vandag, en nie die opskrif gelees het nie, met die nuwe sitplek reeks genaamd Geloofsdoders. Ja. Baie excited oor hierdie ene, dit is altyd 'n lekker enetjie. Nou maar daar is verskeie goed wat so amper sonder ons bewussyn kan inkruip in ons geloof in, en wat op die ou einde 'n massiewe uitwerking het. En ons noem hierdie goed geloofsdoders. Yes. Goed wat ons geloof in die beer of selfs kan doodmaak. Maar een van die grootste invloede in ons leven, vooral als ons kom op ons geroofslys, is geroofslys. Geroofslys. Dit geroof van je leven af, ja. Reis, my tong knoop so erg vandag, ek genade. So. Ek het die automaat in water gedrink, my tong begin ook al te kramp. Ons geloofsreis is, een van die groot invloede is sonde, uiteindelik. Ons allemaal is bewust daarvan, hopelijk. As jy nie 'n klou het waarvan ons praat nie, een van die vorige episode is redelijk onlangs. As jy nie bewust is daarvan nie, dan is jy op die regte plek, want hierdie episode gaan oor precies dit, ja. Kom ons conclude nie voor ons begin het nie. Ja. Maar sonde deurdrink omtrent elke deel van ons lichaam. Dit is elke liewe deel van ons lewe, elke liewe aspek. Dis, ons kan nie daarvan wegkom nie. En dis eintlik so ironies, want dis, mens sal denk, is so 'n groot deel van ons geloofsreis, maar baie Christene skop teen dit. Hulle is net soos, nee, ek glo dit nie, ek gaan nie, ek weier amper om hierdie deel te maak van wie ek is, dat ek glo nie dat elke liewe deel van my lewe het sonde in nie. En ek, die Engelse woord daarvoor is lekker en ek hou van denial, om in ontkenning te leef van hierdie feit en om te dink, maar ek is beter as dit. Daar is dele van my lewe waar daar geen sonde is nie. Maar ongelukkig, bammer, dit is verkeerd uiteindelik. Ek word gebel. Ek kan nie vir julle antwoord. Is dit goeie nuus? Nee, ek is besig op rooi sitplek. Julle kan nie nou met my praat nie. Ja. Ek weet, maar ek is op rooi sitplek, jy kan my nou bel, ek is jammer. Okay, bye. Sorry, elk geval, maar ons gaan aan. Ons gaan aan. Ek het nou gehoop, hulle het goeie kommentaar. Weet jy hoe cool sal dit wees? Iemand bel en jy weet, find a friend. Ja, ongelukkig is rooi sitplek nou nie live nie. Anders kon mense nou ingebel het. Maar ons gesels vandag juist oor die idee van om in denial te lewe, spesifiek meer geneig na sonde se kant toe. Ja. Daar is min ander goed in ons lewe wat ons nie daarvan om te herken nie. So ons almal hou daarvan, of elke, nie almal noodwendig nie, maar die meeste van ons hou daarvan om te herken as dit ons verjaarsdag is. Ons hou daarvan om te herken as ons iets goed gedoen het, of as iets vir ons cool is. Ons is bereid om dit te herken, maar as kom by sonde, dan sal 'n bietjie meer van ongemaklikheid by dit betrokke. En ek dink dit gaan bouer ons idee van sonde. Goeie kant en slegte kant. Die ongemaklikheid is daar, want sonde is 'n ongemaklike tema, dis iets wat nie veronderstel is om in ons lewe te wees nie, dit is amper, dis in ons natuur, maar dis nie veronderstel om daar te wees nie, dis nie regtig 'n goeie ding dat dit betrokke is in ons lewe nie, en wat ons glo rakende sonde beïnvloed nogal redelik baie van wie ons is, wat ons doen, hoe ons optree, eindelike magt om goed, en wat my verstaan van hoe 'n selfoon werk byvoorbeeld, is 'n goeie voorbeeld van dit, want as ek oortuig is dat my touchpad eintlik 'n flipphone is. Ja. Gaan ek so kwaad raak vir daai selfoon, want ek gaan nou soek vir waar is die knoppie om die ding oop te vou? Ek gaan konstant aan 'n soek uiteindelik om vir hom te laat werk op 'n manier wat hy nie kan werk nie. En so is ons idee van sonde baie keer, dit werk nie baie soos wat ons dink nie. En ek dink daar's drie goed wat uiteindelik ons kan help om in die negatiewe sin om sonde amper te begin rationaliseer. Ja, uiteindelik om in denial te wees oor wat sonde is, is om nie erkenning te gee dat daai sonde in jou lewe werklik sonde is nie. En daar is verskeie redes hoekom ons dit uiteindelik sal doen om onsself te oortuig dat dit is nie sonde nie. En ek dink dis 'n bietjie waaroor ons nou meer gaan gesels, ja. Ja, en een van die goed is, en mens hoor hierdie baie, veral as iemand nou vir jou kom vra, is soos,
oké, okay, hoor, so, ek het nou hierdie ding gedoen en ek weet nie lekker, is dit reg, is dit nie reg nie. Een van die groot argumente is, maar my sonde maak die ander mense seer nie. Dit wat ek gedoen het, of dit wat ek dink, is die besig om ander mense aan te raak. Wat dan die, ja, wat dan die vraag vraag, dis amper selfs as om die vraag te vraag, as die ou simpel vraag, as 'n boom val in die woud, en niemand is daar om te hoor, as het val nie, daar is nie recorder nie, daar is niks nie, maak het dan een klank. Soos is dan nodig, soos, en dis hoe hulle argumenteer oor dit, as, ja. as ek sonde doen, en as niemand nabij my wat geaffekteer word dier dit of so nie, is dit dan verkeerd. As dit nie een groot negatieve impact in die universe het nie, jy weet, is dit dan verkeerd. Ja, en want wat ons doen, ons moet verstaan, dit gebeur in isolasie nie. Die boom wat geval het, het al ook nie in die oomblik wat die klank, wat die snap of van nou snap is of nie, die oomblik is al ook nie uitwerking ja. nie. Maar later, as iemand op haarselfe route stap, daar is een boom, hulle het nie een kettingzaag nie. So, sonde is dalk oorspronkelijk, die oomblik wat het gebeur, het het nie netwendig so groot effect op die wereld nie, maar laterhand gaan het begin gebeur, en dis hoekom ons dit rationaliseer. Ons het, ek moet sê, God het een ongelooflike toekomstvisie. Ek meen, ons sien het recht hier die woord, ek meen, hoe hy Jesus sy koms amper begin beplan en in plek sit van die begin van die woord af. En sy toekomstvisie is iets wat ons nie het nie, en ek denk ongelooflik min mense het toekomstvisie wat enigszins vergelijk of nabij kom of die hoogste is. En sonde is daai ding wat het ons uiteindelik begin inhaal hoe later in ons lewe het gaan. Dis amper as hierdie opbou effect. Ja, maar ook om te dink dat ons geloof sonde is sleg vir ons geloof skei van ons van God af. Dit maak ons geestelik seer, nie altyd fisies nie, nie altyd so iets, maar so om te sê, ag my, sonde maak die ander mense seer nie, is soos om te sê, dit is okay dat ek in 'n kar ongeluk was, maar dit was net ek in die kar ongeluk. Ja. Soos ek het in 'n boom vasgery met my kar en niemand anders was saam met my nie, so daarom is dit okay, omdat dit niemand anders affekteer nie, is dit okay. Maar in die geestelike, in ons verhouding met God, is daar dit, ons vergeet dit, want ons dink net lichamelik. Oor verkeerde goed doen en dit en daai en mag jy drink, jy mag jy rook, jy mag jy rondslaap nie, al daai tipe goed. Maar daar is die geestelike aspek daarvan van wat doen dit aan jou siel? Wat doen dit aan jou gees? En dis wat ons miskyk. En hoekom is dit okay om jou eie siel skade aan te maak en sonder teen dit te doen? Ja, ons het eintlik baie ongelooflike dubbelstandaard in hierdie, want iets soos self-harm, almal stem saam, dit is nie okay nie. Ja. Maar die oomblik wat dit kom by geestelike goed, dan verander die ballgames 'n bietjie. Ja. En dit, die geestelike moet amper meer belangrik wees, want dit is een bietjie langer wat jy, jy weet, een dag aan jou leef as wat jy die 80, 90 jaar op aarde in die lichaam is. Ja. Die effecte wat het op ons fysische gezondheid is minder, en dit is nie een licentie om nou te kere te gaan nie, en jou lichaamskade aan te doen nie, maar ons focus is amper op die verkeerde ding, voel dit vir my. En dan op die andere kant, ons vergelyk het nou met dat het die ander mense seer maak nie, maar as het wel doen, het ons hierdie idee van, okay, kom ek vergelijk gauw, jy weet, appels met appels. My sonde het nie so erg skade gedoen soos die ander persoon sin nie. Ons het die ding van vingerwys. En dis vir my die meest sigbare met klein kindertjies of kleuters daar ouderom. As iemand iemand anders pot doodgesteel het in die inkleerklas of wat ook al dit mag wees. Oombliklik begin daar vingers wys word. Nee, maar Sunny het hierdie en hierdie gedoen, of sy het gister het sy hierdie gedoen, of dan het daai ene, ons het ongelooflik, ons is so kreatief as het kom by verskonings ook uiteindelik. Ek denk vergelyking in homself kon een tema gewees van sy eie, vir hierdie geloofsdoders reeks, want dit is een van die grootste dode van geloof, is eerstens vergelyking en sonde. Yes. Ek sê so slegs as jy nie. Ek het nog nooit iemand doodgemaak. Kyk naar die mense in die Bybel, kyk die verskrikkelike goed wat hulle gedoen, ek het nog nooit dit gedoen. So die Heere is ook okay met my. Hy is nie so geplaan met my wat piekie sonde doen nie, want my sonde is nie so erg as wat die mense in die Bybel gedoen het, die genocide, die dit en die. Ek is okay. Is die een plek waar het baie inkryp, en dan die ander een is die vergelyking van hoe sterk is jou geloof, of wat het jou accomplish in jou geloof. Oh, hierdie persoon is net so great gelowige. Hulle kry net, die Heere sê, hulle net die hele tyd, en kyk, wat doen ek? Geloof ek nie genoeg nie, geloof ek nie reg nie, wat is die daai type vergelyking maak ook dood aan ons geloof. En die twee probleme met daai denkwijs is, eerstens, dat raak een geloof van verdienste, nie geloof van genade nie. Nou begin ons terugval op baie oud-testamentiese wettiese sieninge oor dit, want nou moet ek begin om die regte goed te doen, om my verhouding met God te herstel. As ek nou nonsens aangejaag het, moet ek nou eers een sekere hoeveelheid mense van hom gaan vertel, of een sekere hoeveelheid geld vir die kerk gee, dan is ek eers okay, dan het ek nou weer my sonde afbetaal, en dan kan ek aangaan. En aan die andere kant, die tweede probleem is, dat ons dink,
sonde, daar's 'n sekere toleransie vir sonde. Ja. Dat ek, okay, ek kan 20% van my sonde emmertjie volmaak, ja. En dis nog okay. Maar die oomblik wat ek oor die 20% gaan, of iemand anders oor die 20% gaan, dan sit ons met probleme. Mm. Is ons verstaan die een enkele sonde, een enkele verkeerde gedagte, een enkele trappie wat ons verkeerd gesit het, diskwalifiseer ons vir die ewigheid saam met God. Dit breek daai verhouding heeltemal. Ons dan ook genoem is daai geestelike implikasies van hierdie goed. Is daai verhouding met God is die belangrikste deel en dit is eintlik die fokus van sonde, die groot probleem op dit. En ek love hierdie vergelyking, maar sonde is baie keer, of ons hanteer sonde, veral as dit kom by denial, soos daai eekhoorntjie op Ice Age. Ja. Ek het nie 'n klou, het hy 'n naam? Scratch. Scratch. Soverre okay, ek weet, is een Scratch, okay. Ja. Ek sit en probeer nou dink, ek kan nie onthou dat ek al ooit een reference gesien het na sy naam toe nie. Maar daai eekhoorntjie het van die eerste fliek recht in die bank, ja. Tot aan die einde. Ek meen, ek weet nie hoe lang hy geleef het. Buiten die feit dat hy net bad luck gehad het en ja. Alles, maar... Ek wonder... Ek sal graag wil weet hoeveel bene het hy gebreek in hy hele proces. Hy is een cartoon. Cartoons ben, kan nie redig bene breek. Nee, hy kan nie, maar hulle kan een bene breek en dan magically pop hulle weer terug in. Ek wil graag weet hoeveel kilometer het hy gestap achter die akker aan. Een akker, was, ons weet eens of het diezelfde akker was. Ja, ek onthou nog in die een fliek, hoe hy amper in die, amper soos die akker hemel kom. En dan trek hy die groot een uit en dan nee, maar, dismantle en dan, alles. Dit, maar ook, hy uiteindelijk word teruggetrek uit die lucht uit. Jy weet, hy was op pad dood toe en dan word hy die lewendig en dan is hy uit die akker helemaal uit. Oh nee, dis pathetisch eigenlijk. En dis my so effectieve vergelijking met hierdie, want dis iets, ons weet hoe dit praat, ons weet hoe belaglik hierdie ouse missie is achter dit aan, maar toch is ons daai eekhoorntjie in soveel dele van ons lewe. En dis waar daarna inkom. Ons eerste reaksie is soos, nee, ek is nie soos hierdie eekhoorntjie nie. Ek is nie iemand wat so achter hierdie goed aanhardloop nie. En dis ongelukkig een moeilike gesprek om te hê, want in sommige gevalle is dit een groot ding in jou lewe, en ander goed is dit iets, soos dit kan iets so prominent soos pornografie in jou lewe wees, of dit kan reeks goed wees, dit kan wees in terre van selfbeeld, dat jy bereid is om te jok om jouself goed te maak, of om jouself te verkoop op 'n sekere manier, of hierdie, of... Of net die denial van die feit dat jy is geroep om as kind van God te, jy weet, disipel te wees. Ja. Want baie van ons lewe as neutrale, passiewe Christen, ons glo in God, ons gaan kerk toe en ons lees Bybel, maar ons is ook ongehoorsaam aan die gedeeltes wat sê, jy is gestuur. Ja. Of jy moet 'n sekere manier lewe. Ja, dat is die ding. En dis gevaarlik, uiteindelik, want met hierdie, dis amper soos match your energy, as het kom by sonde, as, ek denk as ons dieselfde resilience gehad het met sonde, en dit oorgevat het na God toe, sou ons ongelooflike goed vir hom kon doen. As ons so consistent was met om by God uit te kom, of om, om regtig sy mission in die wereld te gaan versprei, soos wat ons bereid is om vir sonde te veg in ons lewe, sou dit aan die wereld gewees het. Sou wonderlik gewees het, En dit is waar die probleem inkom met denial is. Ons is nie bereid om te erken dat daar eerstens 'n probleem is nie. Ja. Is Scratch het nie erken dat hierdie akker nie so spesiaal is as wat hy gedink het nie. Ek denk as hy net stil gestaan het en bietjie gekyk het na wat rondom hom aangaan, sou hy gesien het daar soveel ander voedselbronne wat net daar voor hom is. Hy hoef nie sy lewe in gevaar te stel en ek meen terugdruk te word uit die ewigheid uit is soos in daai een fliek en deur al hierdie trauma uiteindelik gaan en hierdie net amper bad karma wat hy in elke liewe fliek al bars uit mekaar uit. As hy net daai energie gebruik het om op die regte goed te fokus uiteindelik. Ja. En dis die probleem van sonde, dis hierdie ongemaklike tema en ons is net nie bereid om te erken nie. Mm. Want erkenning is uiteindelik hoe een mens teen denial gaan. Dis die ek vind, ontkenning, erkenning, dis die logische volgorde. Dit is die oplossing, dis die medisyne vir die probleem wel. En dis die deel wat seer maak. Mm. Want dit beteken, dis amper, ek hou se van Jesus in Matteus 5, hy sê, waar hy beskryf van hoe ons sonde moet hanteer, hy sê, soos as jou hand jou in die hel gaan laat beland, is soos ruik hom af, gooi hom weg van jou af. Dis beter vir om daai ding te verloor as om jou hele liggaam in laat beland. Beteken nie jy met enige dele van jouself afsny nie, dis wat ons besig is om te sê. We're not promoting dismemberment hier. No. Maar hy gebruik hierdie simboliese taal en dit is so ongelooflik effektief, want dit is sonde is 'n deel van onsself wat ons wegskeer uiteindelik. En dis hoekom dit so seer is. Maar soos Romeine 8 vers 7 tot 8 sê, die dinge waarmee die sondige natuur van die mens hom besig hou, is immers vyandskap teen God. Mm. Die sondige natuur onderwerp hom nie aan die wet van God nie, dit kan trouwens ook nie. En hierdie hele hoofstuk is
Paulus besig om hierdie idee mee te speel en te vergelijk met mekaar. Maar om eerlijk met onszelf te wees, is noodzakelijk. Dit sê in Johannes 1 vers 8 ook wat ek nou onlangs gelees het by een van ons jeugonde ook. As ons beweer dat ons nie sonde het, dan bedrieg ons onszelf en die waarheid is nie in ons. Yes. En mens kan dit ook sê in termen van as ek in ontkenning is van dat sekere goed in my lewe is sonde, dan bedrieg ek myself. Want dis die probleem is, ons is baie keer geneig om in een grys area te wil lewe. Van, okay, hierdie sonde is dalk nie, jy weet, so prominent. Die Bybel praat dalk net so effens van dit, of miskien glad nie, of dalk is dit iets wat oorspronkelijk bedoel is vir, om goed te wees in jou lewe, maar dis besig om meer negatiewe implikasies te, of het weerhou jou van God af, of iets in daai, en ons hak dan vast in daai grys area, van, okay, dis nie heeltemal in vijandskap met God nie, maar dis ook nie heeltemal vir God se koninkryk nie. Maar ons maak 'n bewustelike besluit, alhoewel ons in denial is, om daar te bly. Ons wil nie die antwoorde op die vraag wat ons belief gaan challenge oor hierdie nie. Ons, wat ons oortuiging gaan verander nie. Maar die goeie nuus is van so aard dat jy dit nie 100% kan verstaan en aangryp sonder om hierdie te herken nie. Ja. As ons nie bereid is om te herken dat ons in elke liewe deel van ons lewe sondige mense is nie, dan sit ons met 'n probleem. Want dan kan ons nog nie genade noodwendig so prominent en so sterk aantrek na ons doen nie. Ja. Want om genade te ontvang beteken dat ek het glad nie verdien nie, nie in enige deel van my lewe nie. Ja. En soos wat Jesus ook duidelik maak, is hy soek, dis, hy is alles of niks tipe ou. Dit is, as jy koud of warm was nie, het, as jy, ach jy is lou, jy was amper goed genoeg, so, ach jy maak het maar deur, ons laat sak maar die, dat ook kon. En met voorzichtig is, as mens daarover praat, want dan kan het nou weer klink soos, jy weet, het begin nou weer klink soos, moralistische manier van praat, van, oh, jy moet net goed genoeg doen, so jy moet uitstekend doen. Nou klink ons wees as die fariseer, so versigtig wees om het ook so te stel. Dis, uiteindelik is dit so'n fijn balans. Dis moeilik om daai sweet spot te vind, tussen, okay, wat is daar waar Jesus is, en waar begin ek afdwaal na die verkeerde kant toe? Ja. Waar begin ek amper hierdie erkenning meer deel van my te maak as wat ek genade deel van my maak? Is ons met daai balansplek vind uiteindelik tussen die twee. Ja. Nou maar hoe kan ons iemand help? Het is moeilik om onszelf te help, maar hoe kan ons iemand anders help om uiteindelik tot hierdie beseffing te kom, denk jy? Ek denk uiteindelik eers om te sê, soos om rarig te praat oor wat maak het ons moeilik om dit te herken, is uiteindelik net om, soos om iets te herken wat nie hoort in my lewe nie, wat ongezond is, wat ook al vooral is die eerste tree daarna om ontslaat te raak van. Soos om te sê, soos ek moet eers kan herken wat die probleem is, voordat ek kan ontslaan raak van die probleem. Ja. Ek moet, as ek 'n probleem het met my dieet, moet ek kan erken dat die hoeveelheid suiker of lekker goed wat ek inneem is 'n probleem. En dit is moeilik, want die oomblik wat ek dit kan erken, die oomblik wat ek kan raak sien hardop kan sê, is hier is die probleem. Hier is die probleem in my lewe, hier is waarvan ek moet ontslaan raak. Dan is die eerste tree nader aan ek wat ontslaan raak van, ons hou nie daarvan nie. Ja. So dan, wanneer het kom by sonnige goed wat ons nie van ontslaan wil raak, dan bly ons net langer in ontkenning. Want het is lekkerder, solank as ek net deny aan myself dat hier is verkeerd, kan ek net langer aan vasthou. In termen van hoe ons kan iemand help met hierdie besef, en het help ook, hang ook af van wie jy help. Natuurlijk in die Christen manier met ander Christene, volgens die Matteuspad wat sê, ja maar, benader die persoon is alleen, dan gaan twee saam na die persoon en dan voor die gemeente, wat baie erg kan wees. Ja. Wat net reg geïnterpreteer moet word ook. Maar om met so'n persoon te gaan gesels en deur skrif vir hulle te wys, is, hoorie, jy is besig met hierdie. Hierdie is wat die skrif sê, kan jy sien hoe hierdie dalk verkeerd kan wees, of hoe hierdie dalk kan skade maak in jou verhouding met God. Ek denk om dit op so'n gentle, mooi manier te hanteer, maar ferm met die woord. Ek hou so van wat Jesus hier in Lukas 18 uiteindelik doen, hoe hy vir hierdie man wys, want hierdie ou kom met, ek dink, redelike goeie hart. En ons lees dan vers 18, 'n man van aansien het aan Jesus die vraag gestel, goeie leermeester, wat moet ek doen om die ewige lewe te verkry? Ja. En Jesus het geantwoord, waarom noem jy my goed? Niemand is goed nie, behalwe God alleen. Jy ken die gebooie. Jy mag nie egter pleeg nie, jy mag nie moord pleeg nie, jy mag nie steel nie, jy mag nie vals getuies gee nie, eer jou vader en jou moeder. Maar hy antwoord, al hierdie dinge het ek van my kinderdae af onderhou. Jesus antwoord die sommet om met skrif. Maar wat Jesus, so broer Jan, doen in die story, is, hy noem net die goed. Ek meen, hier is nie 10 gebooie wat Jesus hier noem. Ja. As ek regtel, is dit 1, 2, 3, 4, 5,
6. Ja, het is van hulle genoem, ja. 5 of 6. Nou, ons wonder dan, okay, wat is die rest van hulle? Ja. Maar wat briljant is van hierdie, en Jesus' manier van stories vertel, is net next level. Hierdie ou, Jesus, hy verdien regtig 'n Oscar vir hierdie goed. Maar, hy wys net uit wat die man reg kry. En hy werk amper met die negatief om die ou te laat verstaan, maar daar is nog steeds goed in jou lewe wat jy kort kom. Ja. En hy besef dit uiteindelik. Toe Jesus nou vir hom sê en regtig persoonlik met hom raak en sê vir hom, toe Jesus dit hoor, sê vir hom, een ding kom jy nog kort, gaan verkoop alles wat jy het en deel die geld aan die armes uit, dan sal jy 'n skat in die hemel hê. Kom dan terug en volg my. Jesus spreek sonde in hierdie ou se lewe aan op 'n manier wat super persoonlik is en wat regtig na aan sy hart is, want die details van die ryk jong man, dis belangrike details vir ons om te hê van wie hierdie karakter is. Maar Jesus werk met die skrif hier, so hy werk nie noodwendig eerste om die vinger te wys en sê hy, jy het hierdie ding verkeerd gedoen. Jesus doen amper hierdie geleidelike inleiding. Mm. En ek dink dit moet vir ons iets wys van die hart van hoe mense dit goed aanspreek. In ons lewe ja, en ook in die lewe van ander mense, is Jesus het hierdie amper tweeledige kant, hy het hierdie radikale manier om sonde te hanteer, maar hy het 'n sagte manier om mense te bring by die plek waar hulle besef, okay, dis nodig om aksie te neem. Ja. En ons moet probeer om so naas moontlik aan Jesus se hart te kom in hierdie sin. Het is baie interessant hoe hy, jy het nou uitlig net dat hy 6 noem, as jy mooi gaan kyk, die 6 wat hy noem is die laaste 6 van die 10. Hy noem die gebooie, ons het nou al raak gesien, soos Jesus geef ons 2 nuwe gebooie, jy moet God jou vader lief hê met jou hele hart, jou hele siel en jou hele verstand, en neem jou naaste lief hê soos jouself. As jy gaan kyk, die laaste 6 gebooie het alles te doen met ander mense, en verhouding met ander mense. Jy steel nie van ander mense af nie, jy mag nie skei van die ander persoon af nie, jy mag nie begeer wat ander mense het nie, jy mag nie vals getuienis teen ander mense of in jou eie guns doen nie, al daai goeders het te doen met ander mense. Die 4 wat Jesus uitlos, is die 4 wat te doen het met verhouding met God. Dit is die 4 goeders wat hierdie man nog nie so great talk snap en Jesus weet het. En dis hoekom en dis die 4 goed wat jy doen as jy God eerste sit. Soos daar's geen dis letterlik die eerste gebod is daar's net een God en jy mag geen ander gode of dinge aanbid, jy mag niks anders idolize nie. So dis verskriklik interessant dat Jesus daai 4 uitlos wanneer hy vir hom sê jy doen hierdie goeders en hy sê nee, ek doen dit al lank al, maar Jesus is okay, maar kom ek sê vir jou 'n nuwe ding. En weer kom dit terug by daai geestelike kant van verdienste is selfs al doen ons goed aan mense, selfs al het ek die regte waarde, selfs al is my oortuiging genuine in dit alles, as ek vir God mis, mis ek alles. No. Uiteindelik, dis altyd die vraag van, okay, maar hoe kan iemand wat nie 'n Christen is nie goeie maniere hê, of goeie waardestelsel hê? Die punt is net dat sonder God, sonder Jesus, beteken dit niks nie. No. As dit nie kom vanuit 'n plek van liefde vir Jesus nie, gaan dit iewers verdraai word, of dit is nie sustainable nie. Dis wat die vrugte van die gees ook so cool maak, is dis ongeag, is dit deurloop, en is 'n bonatuurlike geduld met iemand. Dis nie noodwendige, okay, ek sal jou, my tolerantievlakke gaan net so ver, en daarna gaan ek breek nie. Dit is deurlopend. En dis my so mooi van Jesus se genade ook uiteindelik, is dis hierdie deurlopende vloei, aanhoudend, ongeag van wat ons doen. Al wat jy hoef te doen, is om nie in denial te lewe. Net om te erken, Here, ek is 'n sondige mens. Ek is jammer vir wat ek gedoen het. Ek wil my lewe vir U gee en voluit U volg. Maar kom ons vat dit weg ook net van die sondige denial af. Net om te sê, die ontkenning waarin ek leef, dat ek is te besig vir God. Oh yes. Om te sê, mat, ek is nie besig met sonde in my lewe nie. Dit is nie waarvoor ek, en weer eens die ryk jong man, wat ook al, hy was te besig met ander goed, stalk ook om hy ryk was, ons weet nie. Maar jy wat ook, ek het nou onlangs met iemand 'n gesprek gehad, wat vir my kom vraag, maar hoe werk het, wanneer het kom by hierdie, my sport neem my hele week op, wat ook al dit maak het, moeilik vir my om op Sondag kerk te gaan, wat moet ek hiermee doen? En net om te verduidelik, soos, maar dit is die moeilike deel van geloof. Dit is die deel waar mense in Jesus se tyd opgehou het, Jesus volg, is wanneer het iets van hulle begin vraag het. En ons is in hierdie geloof wat altyd sacrifice vra. Altyd gaan vra opoffering van een of ander soort. En ons maak die fout om te dink dit gaan oor Jesus en sonde, maar dit is nie net Jesus en sonde, dit is ook wat vat al jou tyd op. En dit is dit wat meeste van jou tyd opvat, meeste van jou denke, jou drome opvat, dis gewoonlik dit wat jou afgod is. En ons leef in ontkenning daarvan. So om te sê soos, okay, ek sien raak, ek moet eerlik met myself wees, ek moet erken
wat is die dinge wat maak dat ek nie by God uitkom nie? Nie net sondige goed nie, nie net goed wat maak dat ek val nie. Wat is die goed wat maak dat ek nie by Jesus uitkom nie? Want daai goed is ook 'n probleem en dit moet ook erken word en dit moet ook dan van gevas word, gerus word, een kant gesit word of permanent ontslaaf van geraak word. Yes. En dis nie lekker nie. Yeah. Want vir my om te sê ek moet van Instagram ontslaa raak is moeilik want Instagram in homself is nie verkeerd nie. Maar as het 3 ure in 'n dag van my tyd vat byvoorbeeld, dan het ek 'n probleem gehad. Dan het in 'n mate sonde geword. Ja. Want dit steel van my verhouding met God. En dit is uiteindelik wat sonde ook is. Is enigiets wat steel van ons verhouding met God. Ja. Ek dink ons gaan julle los om op daai laaste gedagte te kou. Denk hierdie deur, moenie dit net vinnig een kant toe skuif nie. Hierdie is so belangrike kernwaarheid van wat het is om 'n verhouding met God te wees. So, asseblief, vat die tyd, vat 'n oomblik, sit net, wees rustig, dink hier oor, gaan bid hier dit. Here, wat is besig om my van U af weg te hou? Ja. Trer, baie dankie dat jy saam gesels het. Dankie, Vian. En baie dankie vir julle wat ingeskakel het. Hou asseblief hierdie kanaal dop vir alles wat uitkom elke Vrydag groet. Dit plek gesprek en hopelik sien ons julle hier by Ekonaat een of ander tyd of ten minste Sondag by die kerk. Altoe. Asseblief. Wat 'n verskoning het jy regtig? En as al ooit 'n video call wat is die dinge wat jy weghou van God af? Stop het. Be better. Julle moet 'n lekker week verder hê en dan sien ons julle weer volgende keer. Tot ziens.